Liewe vriende, ons kom ver môre by die laaste drie basyne in Openbaring en dit staan ook alërwe bekend as die 3 wee waar die Here sê wee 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 hulle wat op die aarde woon Openbaring 8 vers 13. Vergif my net 'n oomblik om te sê dat dit wonderlik is om te preek oor God se genade, oor sy liefde oor hoe hy sy seun vir ons gegee het om ons van ons sondes te verlos en dat dit in dieselfde asem bitter bitter moeilik is om oor hierdie verskriklike oordeele van die Here te praat. Maar as 'n mens nie oor die oordeele van die Here wil praat nie, dan beteken dit jy's ontrou aan God se woord. En daarom vriende, moet ons hoor wat die Here vir ons laat opteken het en hoe God in die laaste dae 'n sondige wêreld, 'n wêreld wat hom laster en terg en werklik teen God gedraai het, gaan kom oordeel. En daarom moet ons nie wegskram nie. Ons moet luister, ons moet aandag gee en ons moet hoor hoe gaan God oordeel. Ek gaan veraloggend my bes probeer om die onmoontlike te doen en dit is om die laaste 3 basyne in 'n paar minute met u te behandel. Kom ons begin by die 5de basyn, die eerste wee. Ons lees in Openbaring 9 vers 1. En toe die 5de engel blaas, sien ek 'n ster wat uit die hemel op die aarde geval het en aan hom is die sleutel van die put van die afgrond gegee. Nou hierdie put is die woord abyssos, die Engelse woord abyss en dit is waar die demone gevange gehou is. En hierdie put word nou oopgesluit en demoonagtige wesens word uit hierdie put losgelaat om die goddelose, godtergende, sondige mense vyf maande lank te pynig. Hierdie pyniging word vergelyk met die steek van skerpe joene. Hierdie wesens is die opdrag gegee om nie die natuur te beskadig nie, maar alleen die sondige mensdom vir vyf maande lank te pynig. Ons lees dat mense in hierdie tyd na die dood sal soek, maar dat die dood van hulle sal wegvlug. Hulle sal nie genade vind om te kan sterf nie. Vers 12 lees ons die een weer verbygegaan, hierna kom daar nog twee weer. En ons wys kyk na die tweede wêreld dan is dit in vers 13 en 14 en die sesde engele het geblaas en ek het 'n stem gehoor by die vier horings van die goue altaar wat voor God is en dit het aan die sesde engel met die basyn gesê maak die vier engele los wat gebind is by die groot rivier die Eufrat En wanneer hulle losgelaat word, verskyn daar 'n weermag op die toneel waarvan die getal 2 x 10000 x 10000 is. Maak maar die sommetjie. Vermenigvuldig 2 x 10000 x 10000. Dit bring jou by 'n weermag van 200 miljoen. En hierdie weermag sal 1/3 van die mensdom doodmaak om die lewe bring. Ons lees in vers 20 en 21 en die oorige mense wat deur hierdie plan nie gedood is nie, het hulle nie bekeer van die werke van hulle hande om duiwels te aanbid of die afgode van goud en silwer en koper en klip en hout wat nie kan sien of hoor of loop nie. En hulle het hulle nie bekeer van hulle moorde en hulle towerye en hulle hoerery, met ander woorde, hulle onreinheid, hulle immoraliteit en hulle diefstalle nie. Dit klink of hierdie vers vir ons samelewing geskryf is, ons samelewing wat so met moord toverie, en towery en hoerery en diefstal en gewapende roof geplaag is. Vriende, as ons by hoofstuk 10 kom, is daar weer 'n parentese waarna ons later sal kyk. En by Openbaring 11 vers 14 staan daar: "Die tweede wee het verbygegaan, kyk, die derde kom gou." En wanneer die sewende basyn blaas, die derde wee aangekondig word, vind ons 'n heerlike vooruitskouing van Christus wat sy koninkryk op die aarde kom oprig. Ons lees in Openbaring 11 vers 15 en 16 en onthou hierdie is 'n vooruitskouing. Dit gebeur fisies in Openbaring 19 tot 21. Die sewende engele het geblaas en daar was groot stemme in die hemel wat sê die koninkryke van die wêreld het die eiendom van ons Here geword en van sy Christus en hy sal as koning heers tot in alle ewigheid. Wanneer Christus die wêreld in geregtigheid geoordeel het, Babilon tot 'n einde gebring het, dan vestig die Here Jesus sy koninkryk op die aarde. Kyk na die reaksie van die 24 ouderlinge wat die verheerlikte kerk verteenwoordig. Vers 16: Die ouderlinge wat voor God op hulle trone sit, het op hulle aangesig geval en hulle het God aanbid en gesê: Ons dank U, Here God, Almagtige wat is en wat was en wat kom dat u u groot mag aangeneem het en as koning geheers het. Ons dank u Here dat u einde bring het aan die wêreldkoninkryke en dat u die Godsryk op hierdie aarde kom vestig het. Maar die nasies vers 18 was vertorrend En dis die derde wee, hulle is vertoend oor God, hulle is vertoend omdat Christus sy koninkryk kom oprig. Daar staan in vers 18 verder: En u toren het gekom, en die tyd van die dode om geoordeel te word en om die loon aan u die diensknegte, die profete en aan die heiliges en aan die wat u naam vrees, klein en groot, en om die verdervers van die aarde verderf. Ons gaan hiermee vir môre volstaan. Kom ons dank die Here. Hemelse Vader, dis vir ons regtig moeilik om God so in sy toren in sy grimmigheid te sien in u woord. Maar u sê, u laat u nie bespot nie. U laat nie dat die mens 'n bespotting van U, van U skepping en van U heiligheid maak nie. En daarom is die dag op pad wanneer God hierdie wêreld op die allerverskriklikste manier in geregtigheid gaan oordeel. Intussen leef ons in die genade tydperk. U het U seun vir ons gegee en U nooi vermôre sondaars: Kom na my toe. Ek wil jou die ewige lewe gee. 'n Mens het nie nodig om deur hierdie oordeele te gaan nie. Nee, in u liefde wil u sondaars met u self versoen. En daarvoor loof ons u vanmôre. Gaan met ons asseblief vandag verheerlik u eie lieflike naam tot lof en tot eer van ons Here Jesus. Amen. Ek groet tot môreoggend DV vriende. Totsiens.